jy nie 'n broer of 'n pel wat baie belangstel in ouer dames? Jy een of ander perv of wat? Nee. Ek probeer net 'n date reël vir 'n ou jong nooi, vriendin. Try daai ou. Ek glo nou dat hy nie 'n girlfriend nie. Thanks. Verskoon my. As jy beskikbaar vir 'n date vanaand. Ek hoop jy vir vermaak weet waartoe ek vir haar gaan net om vir haar date te kry. Probleem is jy het nog steeds nie iemand opgelaai nie. Vertel my iets wat ek nie weet nie. Speel oop kaarte met haar. Sê vir haar jy het gelieg. Nooit. Ek sal haar vir sy hart breek. En wat gaan dit aan haar doen as sy heel aan sit en wag vir iemand wat nie kom nie? Miskien moet ek vir haar sê hy's op pad na toe dood in 'n motorongeluk. Oh, laat dit asseblief Niels wees. Niels. My buurman. Ook my last resort. Ek sal hom geld aangebied. Frederik, hallo. Nou, Frederik. Esther. Waar is jy? Ek wag nou al meer as 'n halfuur in hierdie restaurant en nog niemand het opgedaag nie. Almal begin na my kyk. Maar jy is hopeloos te vroeg. Jy het gesê 7:30. Dis al 8:00. Nee, mens, ek het gesê 8:30. Gaan poer jou neus en kry vir een van daai lekker cocktails. Was jy lekker relaxed in tyd wat hy op pitch? Wanneer hy is, jy het vir my gesê hoe hy lyk nie? Moenie worry nie. Hy weet presies hoe jy lyk. Hoorie, ek kan nie verder praat nie. Geniet jou aand. Ek wil môre al die details hoor. Soet wees. Waarheen gaan jy? Huis toe. Waar anders? Genoeg gehad van hierdie waitress vir heeltyd agter my rug. Chichi, oor hierdie arme vrou wat nou al vir oor uur lank vir haar denkbeeldige metgesel sit en wag. Sit. Sit. Wagtig. Hoe kyk nou ons? Voel dit voel. Wat drink jy? Water. Mans hou net nie van my nie. Ek was saam met my eie neefie matriek afskeid toe. Hoe is beter as om 'n wallflower te wees? Hy was 14 en vol pysies. Moet dit maar aanvaar. Ek is afstootlik, Frederik. Hulle sê elke pot het sy deksel. Druk. Jy gaan nodig kry. Hoekom? Ek is jou deksel, Esther. Ek was altyd te skaam om dit vir jou te sê, maar ek is jou geheime bewonderaar. Die ding is, ek en Linda was op 'n stadium. Ons Linda. So jy ken haar. Jy vir my sê, hierdie vrou praat die waarheid. Ek dit was lank terug. Dankie. Dis al wat ek wil weet. Hy's nou myne, juffrou. So kry jou ry. Want ek en my verloofde is besig met 'n ernstige privaat gesprek. Verloofde. Hoe kom jy dit aan my doen? Aan my en ons ongebore babatjie. Jy het vir my gesê jy gaan die beste pappa in die wêreld wees. Nou weet sy nie eers 'n pappa nie. Jou hartelose vark. Klas jy by? Hartelose vark! Net een soen. Jy sal nooit weer terugkyk. Jy sien jou kop af as jy dink ek gaan jou soen. Net een ou soentjie toe. Nee, mag hom my op. Gaan my sedermaks vir jou pel.